Goeiemiddag. Ek is nou hier in my Walmart. So deurstap vir die manne. So 'n bietjie electronics en hardeware goedes of sportgoedes. Hierso jy kan sien, hier's 'n paar TV's op sale vir 148 bucks vir 'n 43 duim full high definition. Hier's nog LED TV's, 148 dollar, 138 dollar vir 40 duim. En as jy so kyk, 24 duim TV vir die kinders se kamer miskien 88 bucks. En dan kyk jy so na amper 900 dollar vir 'n groot, hoe groot is daai ene? Dit ek sien 85 duim TV. Hulle is so 900 dollar. Hier is nog een 86 duim TV. 790, 98 dollar. Dan sien jy 'n klomp ander electronics. Baie TV's, obviously. 65 duim. O, hier is 68 duim Hisense is 640, 48 dollar. Klomp ander electronics. Ek gaan oorstap daar na die sportgoeders toe. Nie printers en hierdie tipe van ding. Printer vir die kantoor of vir die huis. DeskJet, 49 dollar vir 'n printer, scanner, kopier. So die elektroniese goedes is redelik goedkoop hier in Amerika. Hier is al die game goedes. Kom ek stap gou hier agteraf na hierdie is nou die kinders se goed, speelgoede, jong, Barbie en vir die kinders, Barbies. My dogter het baie Barbies gehad as ek klein was. Legos. Maar ek wil daar gaan na die sportafdeling en karafdeling toe. Die van Walmart en die sport en die camping, gym goede, dartboards, 24 bucks vir 'n dartboard. Allerhande different games hier so. Baseball. Kinders like van baseball speel hier so. 18 bucks vir 'n mit. Tussen 18 en 60 bucks hang af wat jy in die koop nou. Sekerlik. Tennis. Tennisrakette. 24 dollar, 15 dollar, 15 dollar. Tennisballe 2 dollar vir 3. En dan balle, voetballe. Hier is die kampeerafdeling. Oh, hier is nog sport aan die kant, basketballs. 'n Nuwe basketball, so 32 bucks, 25 bucks. Hang af wat se model jy koop seker. Spalding 63 bucks vir 'n Spalding. Hy is 42 en 32 bucks. Ek weet nie wat die verskil tussen die twee is nie. Voetbal. Kinders speel voetbal mos ook hierso. En aan hierdie kant kampgoeders. Sorry, ek moet hierdie foon stadiger beweeg want ek het laas keer dit gedoen, toe beweeg ek te vinnig. Ek kan nie mooi sien wat hier aangaan nie. Kampgoeders. En vir die wat wou geweet het, 17 bucks vir 'n dit soos 'n wat sê hy ding, wat sê hy nog goed wat ons geëet het. Wat ek die naam vergeet, maar hier is 'n toaster wat jy op die vuur sit. Daai een is double, 26 bucks en jy twee broodjies wat hy maak. O, jaffel. Ons het 'n jaffelpan. Ek sien nie 'n jaffelpan hierso nie, maar jy kry jaffelpanne ook hierso. Iemand het my gevra, moet ek 'n jaffelpan saambring? Nee, ek koop dit hierso. Cast iron potjies. Hier's cast iron goeders. Daar by die ander winkel gaan koop jy sê net vir die soeke Dutch oven. Dis 'n cast, dis 'n gewone kafferpotjie wat jy gebruik om potjiepos te maak. Hulle noem dit hier 'n Dutch oven. Vir die golfmanne. Handskoene 9 dollar, 9 dollar, 8 dollar vir handskoene en pennetjies. Ek weet nie wat hulle pennetjies is nie. Balle. Golfmanne. Balle is verskillende pryse hierso. Maar jy kan byvoorbeeld $26 betaal vir 48 gebruikte balle en ek het een keer 'n sak gekoop. Hulle maak keer absoluut niks. Die balle is goed te lou, het my lank gehou. $26 vir 48 van hulle en ek het almal in my sak was Titleist balle gewees. En dan kry jy ook almal, jy kry sakke met nou Callaway balle. Hier tente, $40 'n tent. 6 person dome tent, $40. Daar is 'n 3 person one vir $54, hange wat se maak het is seker maar. En dan is daar kampplekke wat jy gaan en dan is die tente opgeslaan, maar sulke klein modelletjies dat jy kan sien hoe lekker hy opgeslaan is. Hier is 'n 6 person, nog 'n 6 person dome tent vir $80. So hier is die tente, daar is 'n, let me see, 8 by 6 sun shelter, wat is dit, 'n sun shelter? En dan kampstoele en al die tipe van goeders. Hier kom ons nou weer by die jagkant uit. Hier is nog kampgoeders aan die kant en aan die kant jaggoeders, pyle. Compound bows en pyle en die punte. Verskillende tipe punte vir hunting. So die wat in jag is en met pyl en boog, jy kry hier alles. So $154 vir 'n compound bow. Hier is $69. Iets kleiner is wat 27, $29 is en die pyle is so $6, tussen $2 en $7. So is die pyl. So jy kan hier in Walmart vir jou net hierso 'n pyl en 'n pyl en boog koop. En ek kan seker niks keer hier om met binne in Walmart te skiet as jy wil nie, maar as jy toesluit. So ek moet dit try nie. Verkykers en goeders, ammo, bokse ammo. Die ammo is hier op die rak. Ek kan net daar vir jou vat. Gewere. Daar is 'n paar. Nou dis nee, dis 'n Ruger, dis 'n hunting rifle. Shotguns. $249. Nog ammo. Shotguns. Ja, gewere daaronder. Hierdie mooi die pryse sien hoor, daar is $288. 690, 860 die verskillende jaggewere, klaar met 'n skoop op. En hier is die ammo. O, hierso is live bait, as jy gaan visvang. Bakkies wat klaar vol aardwurms is of redworms of whatever. Jy kan kry vir jou pakkie hierso en jy gaan viswaters toe. Jy hoef nie gaan grou om jou wurms te kry nie. Koop dit sommer by Walmart. Wat het ons hier? 442 Tradition. Ek kan nie mooi sien wat se gun daai is nie. O, is muzzle loading. Hier is muzzle loaders. Is jy van muzzle loading guns hou? $442. Pellet guns. Pellet guns, hulle is so $40. Daar is $44, $68, verskillende modelle. So jy kry hom sommer klaar met 'n scope op. Dan sê hier so, hierdie ene is $44 klaar met 'n scope op. En pellets. Allerhande pellets. Hierdie kant is trail kameras. Trail kameras. Ek het 'n trail kamera in die backyard om te kyk wat kom alles eet daar by ons. Trail kameras, goggles, earplugs, earpieces, holsters, tripods, monopods. Opblaasmatrasse. Lekker groot opblaasmatrasse. Dubbelbed opblaasmatras, $56. Hier is 'n enkel bed, een vir $15. $38. Enkel bed, 'n lekker dik ene. Allerhande verskillende opblaas en dan kom ons by die visgoeders uit. Viswaters. Wel, hier slaapsakke en al die campinggoed nog steeds en Torches en ligte en alles, en hierdie kant is visgoeders. Katrolle. Allerhande verskillende tipe katrol. Ek sien hier so van $14 af, $60 vir 'n nice ene. $24, $46. O, daar is een wat $64 is. Allerhande verskillende, so ons wat vis vang. Stokke. Stokke, hulle is in rye en rye, rye gepak. En allerhande hoekies en sinkertjies en weet allerhande goedjies. Hoeke is so $1.97 'n pakkie. Ek sien almal, die groter hoeke is so $2 'n pakkie en $3 'n pakkie vir die grootes. Klein sinkertjies, $1.12 vir sinkertjies, en is daar hoeveel? 40 in. Vislyne. Vislyne, hulle is so $10. Hoe lyk dit so, so about 900 voet. O. Wat ek sien, hoeveel is in 'n pakkie? $9 se vislyn. 12 pond breekkrag. O, so 1170 yards. Dis hoe lank hulle is, 1170 yards. Dis net so oor die kilometer. Se vislyn. Allerhande ander goedjies hier so, wat ek sien, hier is nog visgoed. Bassvis. Mense vang baie bassvis hier so. En dan vir die kinders. Vir die kinders stok met 'n katrol op, $22. Lekker vir om kinders te leer visvang. Stok met 'n katrol. Hier somme wat net $12 is. $20. $12. Lekker stokkie met 'n katrolletjie op. Nice vir die kinders om mee te leer vang. Jou kleinkinders. Viskassies. Koelerbokse. Allerhande koelerboksietjies. En visbokse. En dan gaan ons hier in waar die res van die visgoed is en die sportgoed is. Hier is nog klomp koelerbokse, koelerbags. En dan kom ons by hierdie is kargoeders. Hoe ver trek hierdie? Okay, kargoeders. Allerhande cleaning. Hier is al die kar skoonmaakgoeders, alle wasse en cleaning. Maar hierdie mense vat sommer hulle kar na die drive-through car wash toe of by die car wash wat jy moet spuit en goeders. Maar jy kan dit met die hand ook doen. Hier is allerhande goed om die karre te was. En dan olies, allerhande olies. En goed is vir die karre hier af, in hierdie gang af is dit nou om karmatte. Hier is nog petroltankies, karmatte, allerhande mooi maak goed vir karre. Seat oortreksels, karmatte hier onder, en stuurwiel covers. $16, $20, $11 stuurwiel covers. En as jy jou wieldoppe verloor, $32 vir 4 uur. En sulke lekker sterk torches. En wipers. Allerhande wipers. Jy kom hier in die boek, kyk in die boek wat is jou model. Sê vir jou wat se modelle wipers moet jy kry, dan vat jy jou wipers. Ek het klaar my dogter geleer. Kry van jou wipers, gaan buite in die kar parkeer, in die parkeerarea en vat 5 minute nie eers nie, dan is sommer haar wipers klaar omgeruil. So, dit is iets vir nou. Sê maar net as jy nog iets wil weet van pryse, spesifieke pryse van 'n spesifieke afdeling, dan sal ek dit ook vir julle doen. Kartyres. $118 'n tyre, 15, $77, $51 'n tyre, $70. Ja, dis omtrent, ek het laas keer $68 betaal vir my tyres. So, sê maar wat se afdelings julle wil sien, dan sal ek nog een so nou en dan video van dit maak.